Goeiemiddag, ek is Wilma Adamson, redakteur van die Suid-Kaap Forum, jou streekskoerant in die Esopa distrik. Hier is jou voorsmaakie van wat jy môre kan verwag in die koerant. Op ons voorblad is die SABC se televisietoring wat vroeër in Junie beskadig is deur die stormwinde en dit is nog steeds nie herstel nie. Kies ek steun net so 'n bietjie gaan ondersoek instel daar. Dan, as jy gedink het dagga is wettig, jy kan dit gebruik en jy kan dit by jou huis aanplant. Dink asseblief weer. Louis Mouton het vir ons 'n bietjie navraag gedoen en dit is beslis nie waar nie. Wees gewaarsku, mense kan nog steeds gearresteer word en vervolg word as jy besluit om dit wel aan te hou of te plant of te gebruik. Ons het ook goeie nuus. Die Jager boerdery op Heidelberg, die Jager boerdery en seuns het 'n wonderlike toekenning ontvang vir hulle merino skape se wol. Lees gerus ook daaroor. Ons korrespondent op Heidelberg, Aletta Sutherland, vertel 'n bietjie meer daarvan. Joernalis Elise Blom skryf bietjie, sy het so 'n bietjie 'n persoonlike onderhoud gaan voer met Jaapie Moelman. Hy werk vir die munisipaliteit en hy is ook doenig daarso by die Afrikaana Museum, die Versveldhuis. Die man is 'n man van goeie inborste. Die hof het ook uitspraak gelewer oor die visvangregte. Die ouens wat hou daarvan om 'n lyn nat te maak. Louis Mouton vertel ons ook 'n bietjie meer daarvan. Daar is uitspraak gelewer blykbaar ten gunste van hierdie ouens. Op Heidelberg is daar twee manne vermis. Die een is reeds opgespoor. Maar adjudant Elroy Windvogel waarsku vir mense dat hulle asseblief as hulle iewers heen gaan, moet hulle hulle familie in kennis stel daarvan. Moenie net gaan kuier en dan dink dat die mense weet waar jy is nie. Dit mors die polisie se geld, die staat se geld en natuurlik die inwoners se geld wat belasting betaal. So maak seker jou mense is vermis dat hulle nie iewers net gaan rondkuier het nie. 'N Ander man wat al vir baie lang tyd vermis is David Oktober. Hy is nou al reeds amper 2 jaar weg en sy familie is baie bekommerd oor hom. Indien enige iemand hom gesien het, laat weer die plaaslike polisie op Heidelberg. Dan besoek ons ook op ons webtuiste www.suidkaapforum of gaan tweet vir ons op Twitter of besoek ons op sosiale media, Facebook. Tot volgende week.